Dit is my so lekker om vanoggend met Annette Botha te gesels. Nou sy is by Vox Weather en julle sien haar gereeld hierse op groot plaas. Annette, baie welkom en dankie vir 'n ekstra paar minute saam met jou. Hallo Mia, is altyd lekker om met julle te gesels in persoon. Ek moet vir jou sê Annette, die groot vraag is en ons spring sommer weg met dit is ons het regtig lekker weer en vreemde weer hierdie afgelope feesseisoen gekry. Nou mense wat by die see was, het eerder hulle sambrele, veral daar in die suidkus, eerder hulle sambrele gebruik vir die reën in plaas van die sonlig. So gee vir my 'n bietjie opsomming, wat gaan aan in die weer op die oomblik? As ons nou net terugkyk na die feesseisoen, het ons gekyk na hoeveel reën het geval in vergelyking teen die gemiddelde reën vir daai tydperk en dit was eintlik onder gemiddeld gewees vir grootste gedeeltes van Suid-Afrika, so van September maand deur Desember. Dit is eintlik maar net dele van die Suidkus en KwaZulu-Natal wat bo gemiddelde reën gekry het. So dele van Gauteng, Noordwes en die Vrystaat, hierdie tipe storms is heel gewoond vir hierdie tyd van die jaar en dit was 'n baie stadige begin aan die reënvalseisoen ook, maar daarom nou begin Januarie lyk dit of die storms meer optel. 'N paar van daai storms raak ook meer hewig. Ek sien Johannesburg het al amper hulle gemiddelde reën gekry vir Januarie, maar dis ook iets wat ek op wil noem. Dit is net baie geïsoleerd. So alhoewel Johannesburg al hulle gemiddelde reën gekry het, is Pretoria nog baie ver van hulle gemiddelde reën, so ons hoop hulle kry nog heel wat reën. En dan het ons plekke soos KwaZulu-Natal wat gebuk gegaan het onder 'n vloede die feesseisoen. So ja, die weer en die reën was maar all over the place. Die Engelse sê hierdie feesseisoen en ek dink elke liewe persoon sal hang aan waar in die land was sal 'n ander storie vertel want ons was hier in die tuinroete gewees en dit was lieflike weer meeste van Desember so ons is dankbaar. Ek dink as dit kom by lekker reënval, ek's altyd bewus van die feit dat kyk mens veral as mens na boere, boerderye kyk, mens wil reën hê, mens wil goeie reën hê, maar mens kry ook as daar te veel reën is, ek meen as mens kyk na Lady Smith en KwaZulu-Natal wat nog maar net 'n paar van die dorpies is wat 'n paar of provinsies is wat letterlik vloede gehad het en mense hulle lewens verloor het, wat veroorsaak hierdie vreeslike vloede en dink jy dit is 'n voorspelling van wat ons eintlik maar hierdie jaar kan verwag? So Lady Smith het net om vir julle 'n idee te gee van hoeveel reën hulle gekry het. Lady Smith het so oor Desember en net begin Januarie al oor die 300 mm gekry en dit is wat gelei het na die vloede. Gemiddeld vir Desember moet hulle so rondom 40 kry en gemiddeld Januarie so rondom 30 mm. So hulle het uiterse reënval gekry en dit is wat gelei het na die vloede. Nou die oorsaak van hierdie vloede en hewige weer is eintlik maar net tipiese somer donderstorms wat gepaard gaan met 'n bolig trog wat oor die ooste van die land beweeg, maar daar is altyd daai kans dat 'n geïsoleerde storm kan vinnig hewig raak. Hy het 'n baie sterk wat ons Engelse sê updraft. Hy hou baie van die reën vas en dan skielik is dit iets wat ons noem 'n mini microburst waar daar baie reën in neerstort in 'n kort tydperkie oor 'n klein area. En dit is nou maar net ongelukkig dat dit meer as een keer nou gebeur het in 'n kort tydperk oor Lady Smith. Ek dink as ons spesifiek kyk na boerderye, die boeregemeenskap, wat sal beskou word as goeie reën vir boere se seisoene? Ek dink goeie reën is 'n woord wat almal anderste sal identifiseer. Want dit hang af of jy uit 'n seisoen kom van 'n droogte of 'n seisoen kom van bogemiddelde reën, dan hang dit ook af hoe lyk jou soil moisture, soos wat die Engelse sê. So elke liewe boer sal 'n ander tyd van die jaar 'n verskillende mening hê as dit kom met goeie reënval. Maar op die einde van die dag wil mens so naby as moontlik aan die gemiddelde reënval bly vir 'n sekere maand sodat daar genoeg reën is vir plant en vir die boere. En dit is so lekker om nog aan die begin van 'n nuwe jaar te sit. As ons kyk 2024. Watse voorspellings dink julle, watse patrone, wat kan ons verwag van 2024? En hoe dink jy gaan dit vergelyk met 2023 se reënval?
So ons weet ons is nou in 'n El Nino seisoen waar ons 2023 in die begin van die jaar nog steeds in 'n La Nina was. En as ons kyk na die reënval totale was 2022 en 23 was bo gemiddelde nat jare en ons het ongelooflike reën gekry, rekords het gespat. Nou ons het al klaar in hierdie El Nino oorgeskuif en ons weet gewoonlik gaan dit gepaard met meer droër en warmer weer. En soos wat ek nou vroeër vertel het, ons het dit ook gesien oor die feesseisoen waar groot gedeele van Suid-Afrika eintlik maar onder gemiddelde reën gekry het vir hierdie tyd van die jaar. So die seisoenvoorspelling op die oomblik dui nog steeds aan dat ons onder gemiddelde reën gaan kry die res van somer en dan sal ons moontlik in die herfs weer nader aan 'n neutral soos wat ons sê en sou gaan. So dis nie El Nino af La Nina nie. So ek sal alles met 'n knippie snout vat want die voorspelling kan nog baie verander en die voorspelling, die seisoenvoorspelling se conference is baie laag. So hy kan nog enige kant toe swaai. Ek dink die beste hierdie tyd van die jaar is om uit te kyk vir voorspellings daagliks en weekliks, sodat jy weet wat jy kan verwag en so voor te berei. Dis eintlik wat ek nou wil vra is, hoe kan mens werklik voorberei vir iets soos weer? En wat 'n paar wenke sal jy gee in daai verband? Ja, daar is nou weer eens 'n ding waar jy bly in Suid-Afrika, want ons is 'n land met 3 verskillende reënvalseisoene. So, is ook die tyd van die jaar, maar ons is nou in somer, so ons praat nou maar meer van die sentrale en oostelike gedeeltes van Suid-Afrika. En die grootste gevaar eintlik is maar sterk winde, haal en swaar reën. So, ek self is nie 'n boer nie, so ek weet ook nie hoe 'n boer sy plaas sal voorberei vir sulke reën nie, maar ek dink as jy in die stede bly en in dorpies en so en jy weet jou straat oorstroom omtrent elke jaar en daar's 'n moontlikheid dat daar water in jou huis in kan loop, sal ek seker maak dat jy sakke voorsit as jy weet daar is 'n voorspelling wat wys dat daar's moontlike swaar reën op pad. En maak maar net seker dat jy as jy weet as die wolke donker is buite, kry maar jou kar onderdak. Wees versigtig, wees op die uitkyk vir enige waarskuwings vir die weerdiens uitstuur want hulle stuur daagliks hulle waarskuwings uit en hulle opdateer hulle ook as hulle sien die storms raak meer hewig. Annette, ek wil ook sommer hoor as ons kyk na die konsep van weervoorspelling. Dis maklik om te hoor en ons is so dankbaar daar's slim mense soos julle wat vir ons die inligting kan deurgee. As dit kom met die wetenskap en die akkuraatheid rondom weervoorspelling, en weer eens vra ek hierdie uit die oog van ons staan aan die begin van die nuwe jaar, daai akkuraatheid. Mens kan dit maar sonder 'n knippie sout vat, want mens weet daar word baie wetenskap in dit geplaas, is ek reg? Ja, Mia, as jy kyk na weervoorspelling, dit is nou wat ons noem korttermynvoorspelling. So, ons is so dankbaar vir tegnologie en hoe ons rekenaars al gevorder het en hoe ongelooflike baie data gevoer word in hierdie weermodelle in, om die weer meer akkuraat te maak as hy iets voorspel. Maar 'n ou kollega van my het altyd gesê, it's a forecast, not a promise, en ons is nie in beheer van die weer nie. So, ons gaan ook nooit 100% akkuraat wees nie, maar die lewe wat ons nou in lewe, is ons baie dankbaar dat ons tegnologie ons toerus om meer akkurate voorspellings te kan uitgee. En dit help baie ook vir mense om voorberei te wees vir wat hulle kan verwag. Mense, ek glo altyd mens leer uit jou data en mens leer uit goed wat die vorige jaar gebeur het. Kan jy dalk vir my in 'n opsomming net saamvat van dit wat ons verlede jaar ervaar het in die weer? Hoe het dit uitgespeel en sal jy sê dit was goed geweest? So laas jaar het ons in 'n interessante tyd gegaan van waar ons die swaai gesien het van 'n La Nina na El Nino toe. So die begin van die jaar het ons bo gemiddelde reën gehad en uiterse reën waar rekords ook gespat het en so. En toe het ons meer gegaan na 'n neutrale toe deur winter. Die winterseisoen was gemiddeld vir die Wes-Kaap, dit het nie bo gemiddeld gelyk nie, so ons damme lykie sleg op die oomblik nie. En toe draai ons nou hierso aan die somer in en dit is waar die El Nino 'n bietjie sterker geraak het en soos ek genoem het, het ons nou weer meer ondergemiddelde reën gesien, maar ek wil byvoeg, daarmee saam het ons ook meer geïsoleerde hewige storms gesien die Desember maand en ook nou Januarie. So ek dink dit is wat almal raak sien is wanneer hierdie hewige weer die nuus haal en almal praat oor oorsaak.
Precies. Ja. So oor die algeheel was dit maar 'n stil begin aan ons somer reënvalseisoen, maar ons weet ook dit kan vinnig verander en ons is nou net beweeg in tropiese sikloonseisoen, so daar kan ook nou baie daar gebeur in ons Indiese Oseaan area wat jy weet ook ewige weer kan bring vir ons buurlande soos Madagaskar en Mosambiek. Kan ons 'n oomblik vat en net gou stil staan by ons grootste damme? Hoe lyk dit met ons damme op die oomblik? So oor die algemeen lyk dit of die damme so oor die 90% vol is, wat baie goeie nuus is. Die damme lyk goed en uitstekend dat die Ooskaap se grootste dam, die Kouga dam, is ook nou op die oomblik, hy is nou 98% vol as kyk na die nuutste wat ek gekry het by die sanitasie website. En om dit te vergelyk, dieselfde tyd laas jaar was die Kouga dam net 15% vol. So dit is 'n ongelooflike verandering. En dit is, ek kan dit eintlik nie eens beskryf nie, om eerlik waar te wees. Ek het nie gedink dat die dam gaan oorloop in so 'n kort tydperk nie, maar ons is weer eens nie in beheer nie. En soos ek sê, God het geweet, laat is nou tyd vir die Ooskaap om ook bietjie verligting te kry van die droogte. En ek moet vir jou sê, wat 'n verligting is dit nie dat mens net partykeer weet jy is eintlik nie in beheer nie. Annette, vertel vir my net vinnig, jy weet ons sluit nou af, maar jy weet mense begin as jy nou in 'n nuwe geselskap is, dan begin as jy nou nie regtig weet om met wat om vir iemand te sê nie, dan praat jy oor die weer. Nou wil ek met jou net gou vinnig weet, hoe weet jy as iemand met jou oor die weer praat dat hulle regtig belangstel in die weer en of hulle net klein gesprekkies, vinnige klein gesprekkies met jou wil maak? Ah, dit is so 'n snaakse vraag, want ek lag altyd hieroor, want as ons by 'n braai is en iemand weet nie wat ek doen vir 'n lewe nie, en ons begin nou net praat oor die weer, dan sal my man altyd sê, julle wil nie hierdie gesprek begin nie, hierdie kan ure lang vat. Sy is 'n meteoroloog, sy gaan baie wetenskaplik raak. So, gewoonlik toets ek die waters, ek sien as ek vir hulle kort antwoord gee of hulle weer opvolgvraag het. As hulle opvolgvraag het, dan besef ek, okay, hierdie persoon is geïnteresseerd in die weer, hulle weet meer, en ek is ongelooflik lief daarvoor om gesprekke te hê met boere, want hulle het soveel kennis en soveel meer wat hulle ook by my kennis byvoeg. So is my altyd die lekkerste gesprekke met enige boere. En dit is maar net 'n feit, daar's sekere beroepe waar jy net weet, as jy in die vertrek instap, gaan jy uitgevra word en jy moet jou gesprekkies gereed hê. En dit kan ook uitputtend wees, weet ek, maar ek is so dankbaar dat iemand soos jy is en mense wat passievol is oor hulle beroep. En ek dink veral as ons kyk na landbou, is dit lekker om te weet dat mens kenners soos julle agter mense het wat net mens elke oggend so 'n bietjie inlig. So baie dankie daarvoor en 'n sterkte en kom ons kyk hoe speel hierdie jaar uit, né? Dankie Mia en sterkte met almal aan daai kant ook en mag dit reën waar julle bokke wei.